Okay, so ek wil net gou vir julle wys as ons nou koffie langs die pad wil maak, is hierdie die twee goedjies wat ons nodig het. So jy gaan maak jou dingetjie oop, jou sakkie, en daar is jou koffiebekertjies. Daar's tweeetjies van hulle, vir my en Wenda. Daar's dit. Daar so is die keteltjie wat ook lekker klein en kompak opvou. En dan het ons nou hierdie stofie wat in 'n tassie kom. Hierdie stofie het ons al baie lank ons gebruik vir hom. Ons het op 'n stadium in die karavaan het ons net vir hom gehad. Dit was al stoof wat ons gehad het die. So hierdie is nou maar net sy drukding. Daar sit jou keteltjie en hierdie is sommer, ons pak hom sommer in die tassie. Ons hou hom altyd hier naby, want jy weet nooit wanneer die wind onsmaaklik raak nie. So daar is maar net 'n windskermpie wat jy ook kan gebruik, waar ook al die wind vandaan kom. Jy sit hom ons maar daar waar die wind vandaan kom. En ons stofie werk met gas. Hy het daai borreltjies wat in van en daar gaan hy. Jy maak nou hierdie vol water en jou keteltjie moet net altyd met sy blinkkant op die vlam wees, nie die silikoon gedeelte nie, want hy gaan brand. En dan maak jy jou koffie langs die pad. So maklik soos dit.